Fokus. 'n Klein 5-letter woordjie wat lynreg van toepassing is op 'n hele nuwe geslag nisBOERE. Boere wat toegespits is op meer ongewone gewasse en produkte, vanaf blomme en sampioene tot vis en truffels. Vanaf 'n beskeie begin op 'n klein lappie grond tot groot sukses. Vir daai stem in jou binneste wat altyd wil weet hoe. nisBOERE. Dink groot. Ag, ek is mal oor die lente. Alles voel so vars. Ek is so lus om te leef. Dit ruik lekker, die lug. Ja, skoon. Lente is die belangrikste fase vir enige produsent daar buite. En vandag gaan ons kyk na nisboerderye wat spesifiek te doen het met die lente en dan wil ons gaan uitvind hoe kry hulle dit reg om die lente oor die hele jaar te versprei. Ek verbeel my die hele jaar is lente. En hou gou blomme die hele jaar in my huis aan. Dis hoekom ek besluit het om vandag te gaan kyk na nisBOERE, 'n nisboer wat boer met ons nasionale blom. Ek gaan kyk na 'n nisboer waarvan 80% van die wêreld se produsente is afhanklik daarvan om hulle blomme te bestry. Nou, voor ek daarby uit gaan kom, Laveld Agrochem hou 'n boeredag waarvan hulle dan die pampoen-kompetisie loods. Waar mense pitte kry om te gaan plant oor die volgende 11 maande om te kyk wie die grootste pampoen kan produseer. En die manne van Laveld Agrochem gaan self deelneem. Verlede jaar se pampoen was oor die 500 kg. Oulike kompetisie. Ek fladder weg. Julle kan raai wat ek gaan doen. Soos wat lyk ek? Soos 'n voël. So iets, ja. Wat het hy gerook? Ek is in Ramsgate. Hulle noem hierdie die Lost Valley. Daar's so 'n rustigheid in die lug. Ek kuier by Dave. Hy's 'n nisboer wat met Skoenlappers boer. Kom ons gaan kyk. Ons is besig om te kyk hoe 'n skoenlapper uit sy papie uitkom en sy vlerke besig om droog te word. Dis ongelooflik. What we don't get to see is the minute that the butterfly actually emerges from the pupa. Ja, That you just got to be in the right spot at the right time. ja, Sometimes they do lose their grip and they fall to the ground. ja, Hopefully they can find something to climb up on again ja, and they get a second chance. ja. But if they don't, their wings will not develop properly and that butterfly will never fly. Sien jy daai goue papies? What type is that? I mean, Okay, the golden pupa, that is our layman butterfly. You would think that layman like gold man op die in straat. nature is going to stand out Ja. Oh. because obviously with butterflies it's all about camouflage. Yeah, and that's not very good camouflage. And if you look at the pupa like that, you'd say not good camouflage at all. But in fact, because of the mirror image, wherever it pupates, it's going to reflect its surroundings. So Ja. if it's going to pupate into green vegetation, that green vegetation is going to be reflected in the casing of the pupa. So it's actually not a bad camouflage at all. Probably not the best when you compare it to some of the other pupas, because some of the other pupas are almost invisible in nature. Dis nou waar die papies is, nê? Nee? This is basically our display boxes of the species that we do. Ja. We do roughly about 12 species throughout the year. Our intention isn't to do a tremendous amount of butterflies, Yeah. cover a large range of butterflies. Ja. It's about the life cycle of the butterfly. Ja. That's what we concentrate on. En hierdie skoenlappertjies kan nie daar wees nie want hulle plantjies verskil. Plants are totally different. This is where we keep the biggest variety of butterflies. We do a lot of the breeding here where we will collect the eggs. En hierdie skoenlappertjies gaan nou elkeen 'n spesifieke boontjie iewers kies. A lot of them look like weeds, but they're actually here for a reason. It's very important that the mother finds the correct plant to lay on, otherwise the babies will just die. Nou hoe het jy by skoenlappers uitgekom? I actually bought this farm many years ago as a tropical fish farm. People weren't keeping fish tanks anymore. Kids wanted to play PlayStation. Sure. And so we're looking for different things to do. Butterflies is one of the things that came up. And the passion's just grown. This is the golden piper. Jy kan die kleintjies op daar sien, die klein rispetjies, né? That's the eggs. You can see the small caterpillars that have come out. Maar op die ander kant is die groter rispetjies daar. Yeah, the bigger ones will move to that side. They will actually eat a hole through the plant, Ja. and they'll work their way to the top of the plant, to the top of the leaf. But the small ones will hide away underneath the leaf. Okay. Dave, hoekom maak jy dit so warm hier binne? Well, the butterflies are cold-blooded.
If they don't have heat, if it's an extremely cold day, Ja. there won't be any butterflies flying around outside. Ja. So at least we can bring the visitors in here and we can show them the butterflies inside the hothouse here. Ja. Okay, en hoe kry jy dit so warm? Well, it's a hothouse effect. It's all covered with greenhouse plastic. Okay. So in the winter we'll have all the windows closed Ja. to keep the heat in. Ja. And in the summer, obviously, we open the windows to try and keep it as cool as possible, so the butterflies don't Ja, dehydrate. maar dan is dit van self baie warm hier binne. Christel, dankie dat jy ook by ons aangesluit het. Jy's ook lief vir Skoenlapper nisboerdery. Vertel vir my 'n bietjie van jou liefde, hoe het jy hier geëindig? Eintlik het ek nooit daaraan gedink nie. Ek het hier ingetrek op die plaas en eendag moes ek hom uithelp en van daar af is ek nog steeds hier. Ek het nooit gedink ek sal ooit aan 'n wurm vat nie, want ek het my dood gegril. Nou is ek onder elke blaar soos ek loop. Jy's lief vir die wurms. Dit het so op my gegroei. Ek is Ja. absoluut baie gelukkig hier. Wat doen jy en die mense wat hier saam met julle werk elke dag hierso by Butterfly Valley? Wel, ten eerste, ons het 'n teetuin waar ons ook moet aan aandag gee. Ons moet mense laat tuis voel by die deur en mense geïnteresseerd kry om seker te maak dat hulle tuine baie meer kan waardeer. Dave, vertel my 'n bietjie van die besigheid. Hoe maak 'n mens geld uit Skoenlapper boerdery? Andrik, I'm going to be quite honest with you, you're never going to become a millionaire through breeding butterflies. Purely through our entrance fees, through the visitors that come through our door. We have to be on the tourist circuit. If we're too far off the tourist circuit, you're not going to get the right number of feet through your door. Ja. Waar begin mens? You've got to have the passion. If you haven't got the passion, you're wasting your time. You've got to enjoy nature. We do butterflies because it's what people want to see, but the entire insect kingdom is just so interesting. And once you start with butterflies, you get into the insect side of things. Dankie, julle is baie vriendelik en dit is baie lekker en rustig hier by julle. Glad you enjoyed it. Glad you enjoyed it. Baie dankie. Ek kuier vandag saam met Henry Kombre, voorsitter van die Transvaalse Landbou-Unie Cullinan Distrik. Henry het die Goliath van Gat pampoen-kompetisie begin en ons is hier om meer daaroor uit te vind. Henry, waar het dit alles begin? In 2003 hier by Cullinan Boereunie het ons besluit ons moet kyk na 'n lekker kompetisie om aan te bied. Waar ons mense by kan betrek wat iets anderster is en wat lekker is. En ons het besluit ons gaan groot pampoene groei. Vertel ons 'n bietjie meer van die verskillende fasette van hierdie kompetisie. Basies maar wat gebeur is mense skryf in by die vir die kompetisie. Kry 'n inskrywing, betaal R50 vir die inskrywing en saam met dit kry hy dan nou 'n inligtingstuk en 'n pakkie pitte wat hy dan nou gaan groei en hopelik het hy 'n groot pampoen om dan nou met die kompetisie in Maart maand volgende jaar te kan inskryf. En jy begin eintlik 'n pampoen fisiese vrug groei hier vroeg in Desember. Om dan nou daai pampoen genoeg kans te gee om groot te word teen 24 Maart volgende jaar. Henry, ek verstaan dit is nie nou net 'n liefdadigheidskompetisie nie, maar daar's prysgeld ook betrokke. Om so 'n pampoen te groei kos 'n klomp geld. Dis 'n duur proses, maar dis 'n lekker proses. En ons het toe nou fantastiese borge gekry hierdie jaar, veral in die lig dat ons 'n rekord pampoen gekweek het. So ons prysgeld is nou R12.000 vir 'n wenpampoen die dag. As dit 'n SA rekord is, 'n addisionele R15.000 wat vir jou R27.000 prysgeld gee vir die dag. En as dit 'n wêreldrekord pampoen is van meer as 1190 of wat dan nou die nuwe wêreldrekord gaan wees wat ons nog nie weet nie, addisionele R100.000. Genade. So R127.000 vir 'n wêreldrekord pampoen. Henry, baie dankie vir jou tyd. Ons sien uit na die pampoen-kompetisie van 2018. En ek wonder nogal wie gaan dit wen. Ek dink Laveld Agrochem se manne is in vir 'n ding om 'n pampoen-kompetisie te wen vir volgende jaar. Dankie. Baie dankie.
Toe om Japie van Heerden 20 jaar gelede 'n paar Proteas op sy grond kry, het hy sy volhoubaarheid weg van mynhope na velde vol blomme laat groei. Oom Jaap, baie dankie dat ons vandag hier kan kuier. Hier is omtrent baie plante. Wat gaan nou alles hier aan? Ons is besig om nou die plantjies, die vuilgoed en die plantjies uit te trek. Is dit wat die dames daar doen? Dis wat die 4 dames nou daartoe so doen. Oom, dit is baie mooi hier. Ek is baie opgewonde en baie dankbaar dat ek vandag hier kan kuier. Waar het dit alles begin? 99 het dit hier begin. Ons het 'n plaas gekoop hierso wat 'n paar plantjies opgehaat het. Toe het ons twee begin, ek en my vrou, en ons het besluit dit lyk vir ons of hierdie bedryf kan werk. Want hier is nêrens in Gauteng daai tyd Proteas gewees nie. Wat het oom voor dit gedoen? Ek was 'n ambagsman op Premier Myn in Kalinin gewees. Ek het dit eers vir nog omtrent 6 jaar deeltyds gedoen en daarna het ek dit begin voltyds doen. Jy sien dit oom het verbou na 30 tipes Proteas. Dis 30 Proteas en omtrent 20 verskillende soorte lekkerdendrons wat ons ook noem loof. Wat gebeur er nou alles hier binne? Ons maak die plantjies hier binne en as hulle hier klaar is en groot genoeg is, dan word hulle in die lande geplant. Kom ek gaan wys vir jou wat gaan daar. Dankie. Nou, hoe lank vat dit vir 'n blom vandat dit nou van daai kant af kom tot hierdie kant om so groot te word? Dit vat so plus minus 3 jaar om hom te dra en dan pluk ons blomme. Hier is die fase 1. Fase 1 van die blomme wat gevorm word van hierdie retracts. Kyk, daar sit begin en dan kan jy sien daar's nou 'n bietjie ouer aan dieselfde plant. Daar's 'n groter kop en hier is nou van die groot koppe wat oor 2 weke, 3 weke gesny word. Dis so mooi. Wanneer ons weet hy's reg om te sny, hy begin in die mil oop te gaan. As hy oop gegaan het, dan sny ons hom. Ek sny hom gewoonlik daar aan die onderkant met 'n paar volmaakte blare aan. Ek sny hom daar af. En dan begin hy weer daar uit te groei. Nou, hoeveel sou oom verloor as oom dit nou sou snoei? So 40-50 rand. O, okay, goed. Kom ons snoei dit nie. Kom ek gaan wys jou op 'n ander blom. Oom gaan oom my nou wys hoe om te snoei. Ja, hier is nou 'n blom wat reg is wat ons nou kan afsny wat vir produksie kan gebruik word. Hou bietjie daar vas. Hierso is hy nou reg. Ons gaan hom daarso sny. Jy kan daai blommetjie vir jou kry. Dankie. En kyk, daar het ek nou 'n stukkie onder gelos wat reg is om weer oogies bokant dit te maak en weer aan te gaan. Dit is plus minus so 10 cm in normale tale. Right, as ons hierdie blom klaar gesnoei het, hou jy vir my die snoeiskerp vas. Dan wat ons gewoonlik doen, ons haal die onderste blaartjies af. As jy klaar die blare af het, sny jy 'n stukkie af. Hy moet altyd 'n plek hê waar hy die water kan optrek. En so, as hy die water kan optrek, kan die blom langer lewe. Ja, oom, ek doen dit by die huis en dan hou die blom so 6 weke by my. Dis goeie nuus. Sien, Ek is bly. Daar's dan een wat agter haar blomme mooi kyk. ek waardeer al ons harde werk. Dankie my skat. Ons sny die blomme hier 4 tot 5 keer in 'n week. Dan kry ons die vars blomme in, dan word dit hier verpak. Ons kry verskillende soorte wat verskillende tye blom, soos dit seisoen genaal. Dit vat so plus minus 2 tot 3 maande van 'n soort totdat hy klaar is om te blom. En dan 'n baie belangrike ding wat mense nie besef nie, is of in 'n plastiek of in 'n glasbak. Staal, aluminium en daai goed is nee. Hy verkort jou blom se leeftyd. Hoe korter jou steel, hoe langer jou blom se leeftyd. Nou, sê vir my, hoe kry oom dit nou reg om die Protea reg deur die jaar te kweek? Ons plant nie net meer. Die verste blomme kom van Gansbaai af, die naaste blomme kom in die omgewing. Ons het 6 verskillende boere wat ons help in die omgewing en ons het 4 boere in die Kaap wat ons help om die blomme te doen. Is hierdie 'n winsgewende besigheid? Jy kan 'n lewe daarvan maak. Ek glo nie jy kan 'n miljonair word, maar ek glo jy kan ordentlik lewe en ek glo jy kan baie mense werk verskaf. Enige advies aan enigiemand wat dit by die huis wil doen? Jy moet die regte blom vir die regte plek kry.
vir die mense wat wil boer, moet liewerste advies inwin voor hy dit begin te doen. Hy gaan sy vingers brand, dis nie 'n maklike ding. Ons doen dit vir 18 jaar. Oom, baie dankie dat oom vir my alles gewys het. Ek het baie geleer en dit is baie mooi en ek voel sommer so die lente en opgekikker. Dankie vir oom se tyd. Ag, dit was 'n groot plesier om julle hier te hê en ek waardeer dit baie. Ek is op die dorpie Winterveld, hier in die Noordwes, op 'n baie spesiale plaas. En ek en Posja gaan nou korwe skuif. Hulle kan dit sens wanneer jy nervus is. Apparently, well, my mentor believes that's the case, but I've seen it also because whenever I'm too nervous working with them, then I end up just getting stung. Just goes like that. What happens with bees is that you have propolis. They tend to close the box up so that pests like humans can't open it. So this propolis acts like some sort of a glue. The minute you smoke, the bees think it's actually there's a fire. There's a fire. So they prepare for flight, and when they do that, they go into the box and they start sucking up most of the honey, and that's what makes them sort of more drowsy-ish. Now they get a bit more aggressive here. Yep. Let me close Are you me up. nicely covered? I have to close my eyes. Okay. Okay, still, it's very heavy. I think it's got some... All the honey is actually at the top. There it goes, there it goes. Okay. You can just lift it up just as is. It is coming loose. Hoe is die proses om nou heuning te maak hiervandaan af? The process is that normally we check our boxes once every 2-3 weeks for pests, just to make sure that we don't have any pests. Pest? Yep. Ants serve as pests, and then you have your hive beetles, small black beetles that you normally find. They bother the bees. They're not harmful, but what tends to happen is that the bees spend so much time fighting these. Okay, so that they don't do their work. Yep, instead of doing the work. It's quite a lot of hard work for them to actually produce this honey. Hence, we promote having a lot of forage for the bees to just help them out in that process. Posja, ons gaan nou hierdie toemaak, né? Nou, hoe maak ek nou om nie hierdie bye dood te maak nie? You have to actually shake it, sort of. Shake it off. You can shake. Let's just make sure that our smoker is up and going first. Okay. Ek gaan dit bietjie afskud hierso. Kyk, daar loop hulle onderin. They're falling on the ground. Or you actually shake them into the hive. Nou is hulle kwaad. Yep. Maar nou gaan ek mos 'n klomp doodmaak as ek die dinge opsit. You just try and slide it on. What we tend to, you just try and slide it on. Lekker heuning maak want ek wil dit op my toebroodjie smeer. Unfortunately, the extraction, because it's not that time of the year where we can extract the honey. It has been extracted already, and it's in the buckets, just ready to be bottled for our clients. Yes, Posja, maar hierdie goed is swaar. No, it is quite heavy. Okay. So dit is omtrent 30 kilos hierdie. Okay. Wow. Okay. It's actually started crystallizing already. Okay, we're just going to open our honey tap, and just a little bit. Just start pouring that. Nou hierdie is nou suiwer rou heuning, Posja. Yes, it is raw honey. Wat se projekte doen jy alles? Oh yes. So how we started it was just purely bee pollination services to rural farmers in Winterveld. But with time, we discovered that we could use bee projects as a way of alleviating poverty in villages, and they have forage. So we started training from the blind community. We started training them in beekeeping. Same principle, train them and then buy the honey back from them.
We've had projects in partnership with elephant rhinos and people in the border of Mozambique, whereby we built a bee fence to keep elephants that were raiding the village away from the village. And yes, and what we thought of doing is actually, because we have a lot of schools around Winterveld, doing an educational program whereby we'll be able to do bee demonstrations and just speak on the importance of hard work using the bee analogy. Waar kry jy die oorsprong vandaan? We grew up on this farm. Ja. We used to have so many bees that would settle in the ceiling, produce so much honey that the ceiling would actually cave in from all this honey. Then in 2012, my grandfather, he's a farmer, he was like, what can we do with these bees? Invited all the grandchildren for a course in beekeeping. We all went. I enjoyed it so much, quit my job and started the business. That's interesting. Yes, and the reality is that they're now dying out. And they're simply dying out because they're losing their natural habitat. Portia, watse advies het jy vir die mense daar buite wat graag met heuningboerdery wil begin? I think what I always say is that you start with what you have. We didn't wait for anybody to come and give support. We didn't wait for grants. I'm a firm believer in starting with what you have. We started with 13,500 to get the bee suite and 10 hives, and we were well on our way of becoming bee farmers, commercial bee farmers, yes. Wow. Maar nou, Portia, nou wil ek eers proef van jou heuning. Jy praat so van dat of dit so lekker gaan wees, maar kom ons proef gou hierso. Maar dis organies, né? Nee? Okay. Wow. This is good. Thank you. Baie dankie. Kyk net hierdie Proteas, Simonia. Dit is mooi nie, Is nee. dit nie pragtig nie? Wow. Dit is Is pragtig. dit dwars deur die jaar? Nee. Kyk, Proteas kom eintlik van die Weskaap. Dit is waar dit gekweek is. Hierdie nisboer het besluit om hierdie ding in Heuning te begin. Dis verskillende spesies wat op verskillende tye van die jaar natuurlik blom, maar hy wil dit nou in Heuning die res van die jaar, deur die looppunt. Dis mooi. Mooi nee. Die Skoenlappers is ook mos maar seisonaal, hy soek dit, hè? En die winkeltjie bestaan vir toeriste en die toeriste seisoen in die suidkus is Desember, Januarie, Februarie. Natuurlik. So om skoenlappers dwars deur die jaar te hê, het hy 'n kweekhuis wat verskriklik warm is. Ja, jy het omtrent, Warm gekry. Waar skoenlappers dan dwars deur die jaar te sien kan wees. In 'n geval inheemse skoenlappers van daai area. Baie is seisoonaal. Maar dit was nie waaroor hierdie besoek vir my werklik gegaan het nie, want ons het so baie geleer. Dit wat sy in die gemeenskap doen met bye. Hoe sy mense leer om nie bye uit te roei nie, maar om bye te gebruik tot voordeel, om heuning te maak, te produseer wat sy by hulle koop. Sy leer tot selfs blinde mense om met bye te werk. En om heuning te kan uithaal. Smeer jy nou heuning om ons mond? Nee, dis fenomenaal. Proe net hierdie heuning. Dit is net is ongelooflik. Absoluut. As jy enige meer inligting oor die nisboerderye wil hê wat ons vandag besoek het, gaan asseblief na ons webtuiste. Sien julle volgende week. Cheers. Totsiens. Moenie seker nog nooit vir jou blom gegee nie. Dankie. Diereprodukte ruik lekker hoor. Ruik dit. 'n Bietjie parfuum ook daarin. Dit lyk nou vir my soos 'n boekrol, maar wat noem jy dit nou? It's a wooden DVD player. Dis lekker hè. Dit is lekker. Witroes of poeierdag gemeelde is meer geneig om pampoengewasse, butternuts en so aan te val.